Goeiemôre graad 9s. Welkom dan nou vanoggend by aanlyn les 2 van fase 4. Soos ons vir vandag se les beplan en uiteengesit het, behandel ons 'n nuwe gedig. Die gedig se naam is Die Vlermuis deur Yskriegem. Dit is 'n lekker opwindende gedig en ek glo hierdie gedig gaan julle meer interesseer. Goed, voor ons dan nou wegspring met die ontleding van hierdie gedig, hoop ek dat elkeen van julle al die gedig oorgeskryf het in julle skrifte. Of om dan nou uitgedruk het en ingeplak het. Goed, dit is dan nou jou laaste kans om gou-gou 'n liniaal, 'n potlood, kleurpenne of dan nou 'n gewone blou pen of swart pen by die rand te kry sodat ons kan begin. Voor ons dan nou verder aangaan, is daar twee belangrike goedjies waar ek graag met julle wil gesels. Soos julle weet, ontvang julle nou weekliks opdragte wat julle gaan voltooi in elke vak. Nou julle eerste opdraggie is reeds julle eerste opdrag vir Afrikaans, maar so vir julle ander vakke is reeds vandag uitgedruk en klaar verpak sodat dit reg is vir julle om 'n donderdag te kom optel. Die twee goedjies waar ek wil gesels is op die Afrikaanse opdraggie is daar twee goedjies wat ek net wil hê julle moet bietjie na kyk. En net vir my nou mooi luister, sodat jy mooi verstaan. Goed, eerstens staan daar 'n datum op die opdrag. Die datum sê agter die 11de Junie. Asseblief moenie dink dat dit die datum is wanneer jy die opdrag eers moet begin nie. Daai datum van die 11de Junie is die datum wat jy hom reeds dan nou weer moet kom inhandig by die skool. Ons het dit nou so reggestel op die kommunikeerder om te sê datum ingehandig. Maar ongelukkig het ons dit reeds vandag klaar gedruk, so ek kan dit nie nou verander nie. So asseblief onthou net, moenie eers begin met die opdrag die 11de Junie nie, dit is reeds die dag wanneer hy ingehandig moet word. Goed, en dan tweedens het ek al reeds met julle gesels oor dat die opdrag 'n transaksionele teks is. Julle skryf dan nou vir my 'n dagboek inskrywing. Hierdie dagboek inskrywing is effens anders. Daar is twee onderwerpe waarvan jy kan kies. Ongeag watse onderwerp jy kies, moet jy vir my twee dagboekinskrywings skryf. Goed, so dit gaan nou enige geval wees waar ek vir jou sê, goed, skryf vir my asseblief iets het met jou gebeur of jy het ietsie gesien en jy moet nou vir my twee dae se dagboekinskrywing skryf. Ek het aan die einde van elke onderwerp ook vir julle bygeskryf dat elke dag se inskrywing 160 tot 180 woorde moet wees. Nou goed, graad 9s, luister nou baie mooi. Asseblief, elke inskrywing, dit is egter 'n foutjie wat gemaak is. Elkeen hoef nie 160 tot 180 woorde te wees nie. Albei saam moet 160 tot 180 woorde wees. So veronderstel, jy skryf nou 'n inskrywing vir die 1ste Junie, dan kan hy byvoorbeeld 50 woorde wees en jou inskrywing vir die 2de Junie kan dan nou die res van die 160 woorde dan nou opmaak. So onthou asseblief die datum van die 11de Junie en dan tweedens, baie belangrik, is elke dagboekinskrywing hoef nie 160 tot 180 woorde te wees nie, albei saam moet 160 tot 180 woorde wees. Goed, dan kan ons nou begin met vandag se les. Goed, eerstens, ons gaan dit weer ontleed volgens die drie stappe van proseslees. Nou, eerstens kry ons die preleesfase. Goed, by die preleesfase is dit gewoonlik waar jy vlug lees deur die gedig, jy kyk vlug weg na sekere konsepte en jy voorspel maar net bietjie wat gebeur in die gedig. Nou goed, presies soos die laaste keer, gaan julle asseblief vir my 'n opskrif skryf na jou aantekeninge wat jy nou gaan maak. Gaan jy dan is jou huiswerk, jy gaan vir my 'n opskrifie skryf prelees en dan onder prelees wil ek graag hê dat jy hierdie koelpunte vir my moet beantwoord. So jy kan die koelpunt neerskryf en dan die antwoordjie direk onder hom. Goed, so eerstens vra ek vir jou, wat voorspel jy vanuit die titel Die Vlermuis? So ek wil graag hê dat as jy nou bietjie gaan kyk of gaan dink aan die titel wat sê Die Vlermuis, wil ek graag hê jy moet daar vir my gaan skryf
Nog voor jy die gedig gelees het, wat het jy moontlik gedink gaan gebeur in die gedig? Wat was die gebeure of die afloop van die gebeure? Goed, tweedens vraag ek, hoe laat 'n vleermuis jou voel? Daar kan jy vir my jou eie opinie skryf. Derdens sê ek, dink aan die volgende twee goedjies. Dink bietjie vir my aan 'n vleermuis se voorkoms en dan dink jy ook vir my aan die vleermuis se gedrag. Nou, as jy deeglik oor hierdie twee konsepte gaan dink het, vraag ek vir jou, wat daarvan is vir jou indrukwekkend? So wat was vir jou interessant en wat was vir jou verbasing van die vleermuis? Goed, so onthou, hierdie is nie vraag wat jy nou afloop van die gediggie moet beantwoord nie. Dit is vraag wat jy reeds vooraf by die prelees moet beantwoord. So wat is vir jou indrukwekkend? Wat is vir jou interessant van die vleermuis as jy dink aan sy voorkoms en sy gedrag? En wat is dan vir jou verbasing? Soos wat slaan jou asem weg? Goed, dan vraag ek, is jy bekend met die term vampire vleermuis en verduidelik vir my? En dan laastens vraag ek, wat assosieer jy met 'n vleermuis? Goed, so as jy aan 'n vleermuis dink, wat vergelyk jy daarmee? Wat assosieer jy daarmee? Goed, dan het ek ook net interessante brokkie bygevoeg. Goed, oor die vampire vleermuise. Hulle ontstaan in Amerika en hulle voedsel is gewoonlik bloed, presies soos julle nou sou as julle prente kyk of enige fliek kyk wat vampires in het. Nou goed, hulle sê van hierdie vampire vleermuis, hulle ruik gewoonlik mense se bloed wat naby aan hulle vel vloei. So as hulle naby 'n persoon is, natuurlik jou bloed is direk onder jou vel, so hulle ruik daai bloed en dan sny hulle met hulle voortande deur jou vel om by daai bloed uit te kom. Nou goed, nog 'n belangrike kenmerk is dat hierdie vleermuise kan hardloop. En laastens, enige vleermuis gebruik ultrasoniese klankgolwe om sy prooi in die donker te vang. Goed, so hulle gebruik daai klankgolwe om hulle prooi te vang. Goed, dan beweeg ons aan na 'n bietjie geskiedenis van uitkriege. Jy kan hierdie vir my op jou eie tyd gaan deurlees. Ek het nie nodig om dit nou saam met jou deur te gaan nie. Asseblief sorg dat jy hierdie vir my afskryf. Onthou so ver as moontlik skryf maar alles af, so jy beantwoord daai prelees vragies of daai prelees koelpunte en dan skryf vir my 'n bietjie die geskiedenis van uitkriege af. Onthou, jy kan dit nog in jou eie mate gaan opsom ook. Nou goed, uitkriege is die digter van hierdie gedig dan nou. Goed, dan gaan ons nou begin met die tydenslees, die ontleding van die gedig. Die laaste keer, as julle kan onthou, met talle tonge, het ek nie alles op die skyfie gehad nie en net sekere inligting op 'n slag opgebring. Hierdie keer gaan ek dit dan nou bietjie anders te doen. Al die inligting is op die skyfie, sodat jy dit nou saam my kan aantekeninge maak. Maar asseblief, moenie net beginne afskryf en jou eie paadjie volg nie. Luister soos ek vir jou verduidelik, sodat as jy ietsie wil byskryf, kan jy met liefde. Onthou ook, nou kyk byvoorbeeld na, as ons nou gaan beweeg na die eerste strofe wat ek ontleed het, onthou as ek ietsie omkring of onderstreep het, is dit nie noodwendig die manier hoe jy dit moet doen nie. Jy kan self besluit of jy dit wil omkring of jy dit wil onderstreep, wat ook al jou pas. Goed, nou eerstens gaan ek die gedig saam met jou deurlees, die vleermuis deur Uyskriege. Soos jy kan sien, hier so is 6 strofes en al 6 strofes is 'n tersiene, want al 6 strofes bestaan uit 3 versreels. Nou goed, die vleermuis. Daar's net een dier op aarde wat my hinder en ek sal dit vir jou sê, vriend, sonder om te skinder. Dis die nag se wrede spotprent van 'n vlinder. Hy draai, hy swaai, hy's hier, hy's daar, hy's nêrens tuis. Hy het geen koers of doel, lyk dit, vlieg dwars, vlieg kruis. Kry hy nooit rus, die vleermuis. Hy hang hier spartelend, swart teen die sterre. Hy val deur die lug, nou herwaarts en dan derre. Kom hy van heinde of kom hy van verre? Jy hoor iets soos 'n strykstok skraap sonder harpuis. Iets vat aan jou wang, koud, soos 'n dooie man se vuis. Die sekeltjie van sy swart vlerke skielik suis. Vlak by jou oor verby, jy kry die hoendervlees. Tot in jou nek, jy rul, jy skrik.
Wat kan dit wees? Hij is weg. Hij is deel weer van die nachtse skade wees. Jy weet net dit. Hij is swart. Pik swart of hij beswader. Is van die nachtse roet. Swarter as die nachtadder. Wat wriemel deur die slijk en hij fladder, fladder, fladder. Goed, so, heel moontlik op hierdie stadium verstaan julle nog nie heeltemal wat in die gedig aangaan nie, maar ons gaan dit dan nou deeglik ontleed. Goed, as ons eerstens bietjie kyk na die agtergrond van die gedig, die vleermuis, kyk ons na die uiterlike bou van die vleermuis. Nou onthou, hierdie uiterlike bou, ek het alreeds vir jou notas gegee wat jy kon inplak in die eerste kwartaal, en indien jy die boekie daai Afrikaanse blitsgids het, is dit nogal 'n boekie wat baie handig inkom. Nou goed, as ons eerstens kyk na die struktuur, sal jy sien daar 6 strofes en 18 versreels. Strofe 1 tot 6 is elkeen het 3 versreels in, wat beteken strofe 1 tot 6 is 'n tersiene. Dan as ons kyk na die rym, is hierdie slagrym, en dit is gewoonlik om ritme in 'n gedig te beklemtoon of ritme in 'n gedig te bewerkstellig. Nou die type rym is slagrym. So onthou en vervolg as ek vir jou in 'n vraag of in 'n eksamen of 'n toets vra, gee vir my die type rym. Dan moet jy vir my die naam gee slagrym. As ek vra vir die rymskema, moet jy fisies dit vir my gaan neerskryf. Nou hier is hoe die rymskema van 'n slagrym lyk. Dit is AAA, BBB, CCC en so aan. Ek het dit ook vir julle bygevoeg by die ontleding. So ons sal dan nou weer daar gesels. Goed, en dan baie belangrik, julle sal sien deurlopend in hierdie gedig is daar alliterasie met die letter of die klank S. So daar kom daai S alliterasie deurlopend voor in elke strofe en daai S alliterasie kan jy byskryf, dit sluit aan by daai suisgeluid van die vleermuise gevlieg. So dit is die geluid wat 'n vleermuis maak as hy vlieg. Hulle sê dit klink soos die suisgeluid, so daai S alliterasie sluit aan by daai geluid. Goed, dan gaan ons nou begin. Soos julle kan sien, hier is strofe 1. Hier het ek vir julle die rymskema dan nou neergeskryf AAA. Die rede daarvoor is hinder rym met skinder en skinder rym met vlinder en hinder met vlinder. So dit is 3 woorde in 1 strofe wat direk, dit is versreels direk na mekaar wat met mekaar rym, soos a a a. Nou goed, as ons eerstens hierso gaan kyk na die vleermuis, die titel, kan jy vir my daai vleer dan nou omkring of onderstreep en dan kan jy net vir my byskryf daai vleer dui op sy vlerke. So die naam vleermuis, daai vleer is die gedeelte dan nou van sy vlerke. Goed. Dan kan ons begin met versreel 1. Dit sê daar's net een dier op aarde wat my hinder. Nou kyk gou-gou hierso vir my. Hierdie is dan nou elisie of klankweglating en waarna ek hier verwys is daai klein tekentjie in swart. So dit is elisie of klankweglating. Nou julle sal sien ek het vir jou hierdie definisie gegee so jy kan dit neerskryf. Wanneer dit weer voorkom in die gedig, het ek net geskryf elisie of klankweglating want ek het alreeds vir jou die definisie gegee. Nou elisie of klankweglating is wanneer 'n klank of 'n klinker weggelaat word ter wille van die ritme of om die tempo te versnel. So daar word 'n klankie weggelaat of 'n klinker word weggelaat ter wille van die ritme of die tempo. Nou, as jy die woord kyk, daars, as jy moet uitskryf, is dit eintlik 2 woorde, dan moet dit wees daar is, so hulle het nou daai kolletjie I, die klinker, verwyder, en nou het hulle hierdie tekentjie bygesit, so dit is dan 'n elisie of klankweglating, en dit is dan nou wanneer jy 'n klinker weglaat, of 'n klank. Goed, dan 'n ander woord vir hinder, het ek net hier geskryf pla, indien jy wonder wat beteken hinder. As jy vir iemand sê ietsie pla my, kan jy ook vir hulle sê hierdie gebeurtenis hinder my of die storie hinder my, so dit beteken net pla, baie eenvoudig. Goed, versreel 2 sê en ek sal jou dit sê vriend, sonder om te skinder.
Nou, eerstens, die ek, kan jy dan vir my onderstreep. Goed, en dan kan jy net vir my 'n pijlkie trek. Die ek verwys dat het weer eens 'n ek-spreker in die gedig is of 'n eerste persoon spreker. Goed, dan sal julle sien die S by sal, by sonder en by skinder is dan nou in rooi en hier het ek bygeskryf, dit is halfruim, onthou, alliterasie en assonansie is altyd halfruim, so in halfruim beteken, daar is ruim binnen die versreel, so sien jy, dit is binnen in die versreel. Goed, en dan die S alliterasie, dit is net die herhaling van diezelfde konsonant, die letter S. Goed, dan kan ons kyk na die woordjie vriend. Hierby vriend verwys hy na die leser. So die digter verwys hier na die leser, want hulle sê, en ek sal jou dit sê, vriend, sonder om te skinder. Nou, hierdie vriend is nie fisies letterlik 'n vriend nie, dit verwys na die leser. Goed, so enig persoon wat die gedig lees. En dan versreel 3 sê, dis die nagse se wrede spotprent van 'n vlinder. So dan kan jy hierso vir my byskryf, jy kan die hele versreel onderstreep en jy skryf my versreel 3 is 'n metafoor en wat dit beteken is net die vleermuis is 'n wrede spotprent van 'n vlinder. Goed. As jy bietjie daar gaan dink, maak dit eintlik sin. So hulle voel dit is basies net 'n spotprent of 'n wrede prentjie wat geteken is van 'n vlinder. So dit is 'n metafoor. Goed. Dan strofe 2, hy draai, hy swaai, hy is hier, hy is daar, hy is nêrens tuis. Nou daai draai en swaai het ek verbind, ek het albei, ek kan albei onderstreep of omkring en dit beteken net dit is die tegnieke om beweging uit te beeld. So dit beteken maar net beweging. So die woorde draai en swaai beteken beweging. Goed. Dan weer eens hierdie is elisie of klankweglating. Daai tekens, want onthou huis moet wees hy is, so daar is 'n klinker weggelaat. Goed, so elisie of klankweglating. Dan as ons kyk na versreel 5, hy het geen koers of doel, lyk dit, vlieg dwars, vlieg kruis. Nou daai lyk dit, kan jy vir my 'n pijltjie trek en vir my skryf, die spreker is selfs onseker oor die vleermuis se doel, want hy sê hy het geen koers of doel, lyk dit. So hy is self nie seker oor die vleermuis se doel nie. En dan dwars en kruis, baie eenvoudig, dit beteken net heen en weer. Goed, en daar is weer jou rymskema BBB, want tuis, kruis en muis rym. Goed, dan kry hy nooit rus, die vlerre vlerre muis. Nou hierdie hele versreel kan jy vir my dan nou onderstreep. As soos julle kan sien, dit is 'n retoriese vraag en wat 'n retoriese vraag agter beteken, dit is 'n vraag wat reeds die antwoord bevat, maar dit word gebruik om iets te beklemtoon of die leser betrokke te kry of 'n dramatiese effek te bereik. So dis 'n vraag waarin die antwoord reeds opgesluit lê. So kry hy nooit rus die vlerre vlerre muis. Goed, en dan daai vlerre vlerre, kan jy vir my skryf dit is herhaling en die herhaling van hierdie woord vlerre dui op daai fladdering van die vleermuis, dat hy bly beweeg. Goed. Dan strofe 3. Kyk ons hier, by versreel 7 sê dit, hy hang hier spartelend swart teen die sterre. Nou dis weer daai S, S en daai S, weer eens halfruim, dis die ruim binnen die versreel, en nie, onthou jy hoef dit nie elke keer af te skryf nie, maar die S alliterasie is weer baie belangrik, dit is die herhaling van dieselfde konsonant, en onthou ek het vir jou gesê, al hierdie alliterasie van die S klanke, of die S konsonant, dra by toe daai geluid wat 'n vleermuis maak, daai suis geluid wanneer hy vlieg. Nou goed, as ons kyk by versreel 8, hy val deur die lug, nou herwaarts en dan derm. Daai val, kan jy vir my eers inskryf, dit is herhaling, die woorde val. En dan kan jy ook vir my skryf, daai val, dit dui op die manier hoe hy vlieg. So hulle sê hy val deur die lug, so dit is die manier hoe hy vlieg. Goed, dan herwaarts en dan derre, baie belangrik hierso, herwaarts en dan derre, kan jy kyk, die
die uitdrukking herwaarts en dan derwaarts beteken hiernatoe en dan daarnatoe in alle richtings. So hiernatoe en daarnatoe in alle richtings kan julle sien hulle gebruik konstant woorde wat beweging aandui. En dan baie belangrik by hierdie derde is rymdwang. Nou wat rymdwang beteken is hulle verander woorde om by die gedigse rym te pas. So die woorde word gedwing om met mekaar te rym. So as jy kyk, die oorspronkelike uitdrukking is eintlik herwaarts en dan derwaarts, maar nou skryf hulle herwaarts en dan derre. Want indien hulle geskryf het derwaarts, sou sterre derwaarts en verre nie met mekaar gerym het nie. En onthou, dit is waar jy woorde verander. Hulle word gedwing, die woorde word gedwing om met mekaar te rym. So toe verander hulle die woord derwaarts na derre, dan rym sterre, derre en verre. Goed, en dan vers 9, kom hy van heinde of kom hy van verre? Nou goed, vers 9 kan jy net weer eens sien, dit is 'n vraagteken, dit is weer eens 'n retoriese vraag, so dit is weer eens die vraag waarin 'n antwoord reeds opgesluit lê. En dan baie belangrik kan jy vir my die hele strofe, jy kan 'n krulhakkie maak rondom die hele strofe 3. Die hele strofe 3 is die beweging van die vleermuis is glad nie rustig nie. Goed, so dit is baie, dit is die mekaar, soos hulle sê, hy val rond, so dit is nie een rustige beweging nie. Goed, dit is baie die mekaar, soos hulle sê, hy is hier, hy is daar, goed, hy is oral in alle richtings. Goed, dan kyk ons gou-gou na strofe 4. Hulle sê, by vers 10, jy hoor iets soos 'n strijksok skraap sonder harpies, weer eens soos julle kan sien die S-klanke, daai S-alliterasie. Dan die woord jy, kan jy vir my omkring en dan skryf jy daar die leserwoord betrek, want hulle sê, jy hoor iets. So hulle betrek ons na die leser, want jy is die leser. Goed, onthou, die spreker, die digter het nog constant in die eerste persoon of 'n ek-spreker gepraat waar hy die woorde ek gebruik, maar nou gebruik hy die woord jy wat beteken hy betrek wie ook al die gedig op die oomblik lees. Dan die woordjie hoor, hulle sê net jy hoor iets, want onthou 'n vleermuis kan jy nie in die nag sien nie. Jy hoor hulle dan net. En dan hierdie soos 'n struikstok skraap sonder harpies, onderstreef vir my daai hele gedeelte, onthou daar's die soos, so dit is 'n vergelyking. En wat daai vergelyking beteken is die vleermuis maak 'n baie onaardse geluid, wat klink dan soos 'n strijkstok, wat sonder 'n harpies of 'n smeersel geskraap word, soos as jy dink aan die geluid van 'n viool, sonder daai harpies of daai smeersel. Goed, so dit is dan nou wat die vergelyking beteken. Vers 11 sê hulle iets vat, weer eens dieselfde as die vorige strofe met val, dis die herhaling van die woorde vat, en vat dui maar net op 'n tassintuig. Onthou, een van jou sintuie, 'n tassintuig is dat jy aan ietsie kan vat. Dan, dit vat aan jou wang koud soos 'n dooie man se vuis, weer eens daai soos, so dit is 'n vergelyking, koud soos 'n dooie man se vuis. Dan die sekeltjie van sy swart vlerke skielik suis, daai sekeltjie. Nou, 'n sekeltjie is 'n tipe vorm, soos jy 'n vierkant, 'n reghoek, 'n sirkel, 'n driehoek kry, maar nou hierdie vorm lyk soos 'n halfmaanvormige lem. So dit lyk soos 'n halfmaan lem en die vleermuis sny dan nou of vlieg deur die lug. Goed, so hy sny of vlieg dan nou deur die lug. Goed, dan kan ons kyk hierso na die woordjie suis. Dit is klanknabootsing. Onthou, klanknabootsing is die gebruik van woorde om klanke na te boots, soos as jy dink, as jy sê, die voël het met sy snavel getik, so jy gebruik woorde om 'n sekere klank na te boots of uit te beeld. Nou hierdie suis probeer hulle daai klank wat 'n vleermuis maak as hy vlieg uitbeeld, so die woord suis is dan nou daai klank na bootsing. Dan die woordjie skielik beteken maar net onverwags, onthou as ietsie skieliks gebeur, is dit gewoonlik ietsie wat jy nie verwag het nie. En dan hierdie laaste sirkeltjie,
dui op dat al, sien jy, daar is geen leesteken daar nie, daar is nie een punt nie, wat beteken, dit is enjambement, en onthou enjambement, dit is wanneer een gedagtegang van een reel, van een versreel, oorgaan na aan een versreel, sonder die gebruik van leestekens. So dit is wanneer versreels oorgaan na een volgende versreel doen, en hulle gebruik nog steeds diezelfde gedagte, maar daar is nie leestekens nie. Goed, versreel 13 sê, vlak by jou oor verby, jy kry die hoendervlees, weer eens, dis ruim, dis al ruimdwang, want onthou hoendervlees, dit moet eindelijk wees hoendervleis, maar as hulle gesê het vleis, sou dit nie geruim het met wees en die skadewee nie, so hulle sê vlees, dan ruim dit met die wees en skadewees, so weer ruimdwang. Kan jy sien weer eens, dit het oorgegaan, nou hierdie versreel sien jy, die versreel begin ook nie met die hoofletter nie, en dan gaan dit aan en hy eindig weer nie met die punt nie, so dit is weer een enjambement, want hy vloei in die volgende versreel in sonder een leesteken. Goed, hierdie vraagje by versreel 14, wat kan dit wees, is weer eens een retoriese vraag, en onthou hierdie retoriese vraag, enige retoriese vraag, is gewoonlik om die leser by die gebeure van die gedig of die verhaal te betrek, en het skep ook bietjie spanning, want hulle laat die leser wonder, hulle vra en hulle wonder. Goed, dan weer eens, elisie of klankweglating, en dan die deel weer van die nagse skadewees, kan jy vir my onderstreep, dit skep basis net een onheilspellende of een grillerige atmosfeer. So wanneer hulle sê, hy is weer deel van die nagse skadewees, onthou dit klink, dit laat het bietjie spanningvol klink, nou onthou, hulle, dit skep eindelijk een onheilspellende atmosfeer. Goed, en dan kan jy weer die hele strofe vir my een krulhakkie maak, en jy sal sien, hierdie strofe het kort sinne, soos kyk byvoorbeeld, jy kry die hoendervlees tot in jou nek punt, jy ril, komma, jy skrik punt. Wat kan dit wees? Vraagteken. Sien julle, dis kort sinne, nou dit is om my spanning te skep of te bewerkstellig in die gedig. Goed, dan die laaste strofe, jy weet net dit, hy swart, pik swart of hy beswadder. Eerstens, hierso kan jy vir my kyk, dit is 'n dubbelpunt en onthou wanneer daar 'n dubbelpunt is, is daar gewoonlik 'n verduideliking wat volg. Weer eens elisie of klankweglating. Dan as ons kyk na die woordjie pik swart, onthou dis 'n intensiewe vorm en onthou intensiewe forme word altyd as een woord geskryf. Goed, presies soos peperduur, so kry jy pik swart. En dan die woord beswadder dui op besoedeling. So as jy ietsie beswadder, dan is dit gewoonlik besoedeling. Dan versreel 17 sê, dit is van die nagse roet swarter as die nagadder. Nou eerstens kan jy so vir my kyk, nagadder beteken slang, hulle verwys hier na slang. En dan by 18 sê hulle, wat wriemel deur die slijt. Nou daai wat wriemel deur die slijt, laat jou onmiddellik grillerig voel, so dit skep 'n grillerige gevoel. Dan daai 3 kolletjies, julle behoort nou al bekend te wees daarmee, dit is 'n ellips en dit word gewoonlik gebruik wanneer woorde weggelaat word of nie uitgespreek word nie. Nou die rede hoekom hier 'n ellips is, is vir dramatiese spanning. En dan die fladder, jy sal sien, hy word 3 keer herhaal. So by die herhaling kan jy vir my skryf, deur die woord fladder te herhaal, en die feit dat hulle die gedig daarmee eindig, suggereer basis dat die vleermuis net aanhou beweeg. 'N vleermuis staan nie stil nie, hy hou aan beweeg, onthou, ek het vir jou gesê, regdeur hierdie gedig, praat hulle van, hier naartoe en daar naartoe of heen en weer, hulle praat constant van beweging, hy beweeg die heel tyd, hy beweeg aanhoudend, so hierdie fladder, die feit dat hulle dit herhaal 3 keer en die gedig so eindig, dui daarop dat hy aanhou beweeg. Goed, en dan kan jy vir my, baie belangrik, moenie die hele strofe vir my met 'n krulhakkie merk nie, slegs versreel 16 en 17, want hierdie twee versreels,
het kleerprogressie. Nou, wat kleerprogressie is, is dit is die progressie van swart. So hulle sê, dit word al hoe meer. So progressie van swart is wanneer ietsie gewoonlik meer word. Nou, hier is het die kleerprogressie, want hulle sê die kleer swart word al hoe meer. So hulle beklemtoon sy kleer deur hierdie kleerprogressie en dit is as jy kyk na die woorde swart. Dan in plaas van om net te bly by swart, wil hulle dit meer maak en hulle sê dit is nou pik swart en dan wil hulle sê dit is swarter. So onthou daai dit is daai progressie. Hulle wil dit meer maak en alkom hulle hierdie woorde swart, pik swart en swarter gebruik is hulle wil graag die vlermuise kleer beklemtoon. Goed julle, dit is dan nou die einde van die gedig. Ek hoop julle verstaan dit daarom dat julle dit geniet. Onthou ons sal al hierdie gedigte en ander werkies ook dan nou net weer vlug weg deurgaan sodra die skole oopmaak. Vir jou post lees, gaan jy eerstens vandag se datum skryf. So luister nou vir huiswerk, skryf vir my die datum 4 Junie 2020. Onthou jy het reeds al die datum geskryf met jou gedig die 4de Junie, so dis nie nodig om weer die datum te skryf nie. Jy het ons nou al die datum in die middel geskryf, lees en kyk en aan die kant aktiwiteit en dit was die gedig. Goed, so dit is nie nodig. Luister baie mooi na jou aantekeninge. Moet asseblief nie weer die datum gaan skryf nie of moenie weer opskrifte skryf nie. Is nie nodig om 'n lyn te trek nie. Jy kan net dadelik begin. Nou jou huiswerk gaan eerstens as volg wees, jy gaan jou eerste opskrif hê wat gaan wees pre-lees, dan gaan jy vir my daai kolpunte in jou eie woorde gaan beantwoord en onthou jy skryf die kolpunt neer en dan skryf jy die antwoord onder die vraagie neer. Goed, en dan by tydens lees het jy nou klaar die aantekeninge gemaak, so dit is nie nodig om verder uit te brei daarop nie. So na jou opskrif van pre-lees en jy klaar jou kolpunte beantwoord, kan jy dadelijk die opskrifie skryf post lees. Nou, hier wil ek graag, jy moet al die vrae beantwoord, onthou nommer het precies soos dit op die skyfie staan, en jy gebruik jou aantekeninge wat ek so pas vir jou gegee het. Die wyse waarop ons so pas die gedig ontleed het, jy kan al die aantekeninge gebruik en verduideliking gebruik om die vrae te beantwoord. Goed, baie sterkte met die huiswerk, hier is die vragies. Ek hoop julle kan dit duidelik sien, die vragies is baie eenvoudig. Hierso is vraag 1 tot 7.2, onthou, nommer dit vir my korrek in jou skrif. Dit is nou by post lees, so tot by 7.2 en dan gaan dit aan vanaf 8 tot en met 16. Kyk net baie mooi hierso as hulle sê verduidelik hoe daai R.16 is, hoe verduidelik hoe reël 16 en reël 17 as progressie beskou word. Nou daai net ons reeds oorgestels, dit is daai kleerprogressie, want hulle wil die kleer van die vlermuis beklemtoon, so hulle probeer dit elke keer die kleer swart meer maak. Goed, so dit was nou net eindelijk een vraagie wat se antwoord ek nou vir jou gegee het. Goed, baie sterkte julle, geniet die res van die naweek, bly asseblief warm en dan gesels ek weer volgende week met julle.